Goeiedag familie, ek hoop dit gaan goed met jou. Van my pastoor Caleb en die hele beleefspan is dit so groot voorreg om saam met jou hierdie nuwe week se oordeenkings te begin. Nou kom ons wees eerlik. Baie mense sukkel om die Bybel te lees. Party sê, ek verstaan dit nie. Ander sê, ek het probeer, maar dit voel nog steeds so droog. En sommige voel sommer skuldig omdat hulle weet hulle behoort te lees, maar hulle weet nie waar om te begin nie. As dit dalk jy is, wil ek vandag vir jou sê, jy is nie alleen nie. Die volgende 2 weke gaan ons stap vir stap leer hoe om die Bybel te lees op 'n manier wat eenvoudig, prakties en lewegewend vir jou is. Amper soos 'n beginnergids om weer die vreugde van God se woord te ontdek. Nou familie, ons sleutelvers vir vandag is Psalm 119 vers 105. Dit sê: U woord is 'n lamp vir my voete, 'n lig op my pad. Nou wat beteken dit? Dink net vir 'n oomblik aan 'n donker kamer. Jy ken moontlik die hele uitleg van hierdie kamer, jy weet waar die bank is of waar die tafel staan, maar as dit pikdonker is, gaan jy nog steeds ergens jou klein toontjie teen iets stamp. En dis nie omdat die kamer verander het nie, maar omdat jy nie lig gehad het om te kan sien nie. En so werk dit ook met ons lewens. Die Bybel gee vir ons lig, dit help ons om te sien waar om te trap, wat om te vermy en watter rigting om te neem. En sonder God se woord probeer ons dikwels self ons pad vind en dis wanneer ons vasval. Dis wanneer ons begin twyfel, dis wanneer ons moed verloor. Met ander woorde, ons klein toontjie stamp, want ons is in die donker, ons gaan seer kry. Maar familie, wanneer jy die Bybel oopmaak, maak jy nie net 'n boek oop nie. Jy maak jou hart oop vir God self. Jy gee vir die Heilige Gees die geleentheid om lig te bring in areas van onsekerheid, van seer, selfs sonde. Kan ek jou vandag iets vra? Wanneer laas het jy regtig die woord oopgemaak met 'n verwagting? Nie omdat jy moes nie, maar omdat jy wou hoor wat God vir jou wil sê. Want jy sien, die Bybel sê, u woord is 'n flitslig wat alles wys tot aan die einde van my lewe nie. Nee, dit sê 'n lamp vir my voete. Nou wat is 'n lamp? 'n Lamp wys net genoeg vir jou om die volgende stap te kan sien. En dis hoe God ons lei. Een stap op 'n slag. Jy hoef nie alles te verstaan of alles vooruit te sien nie. Jy hoef net, hoor hierdie familie, net sy woord toe te laat om jou vandag die volgende tree te wys. En kan ek julle vandag 'n geheim vertel? Die vreugde van Bybel lees lê nie daarin om meer inligting te kry nie, maar om meer van God te leer. So, familie, waar in jou lewe voel dit tans donker of onseker? En het jy daar, in daai plekke, miskien God se lig nodig? Wanneer laas het jy die Bybel oopgemaak met die verwagting dat God regtig met jou gaan praat? Maak vandag 'n eenvoudige besluit, ek daag jou uit. Kies 'n vertaling wat jy verstaan en geniet. By Beleef Gemeente gebruik ons graag die Nuwe Lewende Vertaling. Hy lees lekker maklik, hy vloei lekker. En kies dan 'n vaste tyd en plek. Miskien met 'n lekker koppie koffie. Miskien vanaand voor jy gaan slaap. En begin net. Lees stadig met 'n oop hart en vra eenvoudig: Here, wat wil U vandag vir my wys? Bid vandag dat God se woord meer helder sal skyn in jou lewe. En vra hom om jou te help om met nuwe oë sy woord te bestudeer en te lees. Kom ons bid saam. Here, ek kom bid waar ons hierdie volgende 2 weke gaan gesels oor Bybel lees. Wil ek kom bid dat U vir ons 'n nuwe liefde sal gee vir U woord. Help ons om wanneer ons lees te verstaan, te begryp en ook, Here, te verstaan, Here, dat hierdie is nie net enige boek nie, hierdie is die lewende woord van ons Vader. Geïnspireer deur U Heilige Gees. Mag ons bewus raak daarvan en mag ons U so op 'n nuwe manier ontdek deur U woord die volgende 2 weke. Dis my gebed in Jesus naam. Amen. So, familie, wanneer jy die Bybel lees, praat jy nie net oor God nie. Jy hoor van God. Sy woord is jou lig, jou gids en jou krag. Mag jy 'n wonderlike maandag verder hê. Ek sien jou môre.